Daar sê, ek het julle 'n bietjie vertel van my eerste digbundel wat ek gepubliseer het laas jaar en sy naam is My Kop se Kreatiwiteit. En hy is gepubliseer as 'n fisiese boek, maar ek het hom nou Kobo gelys in e-pap formaat, so lyk sy front cover. En dit is sy back cover. En as julle kan sien, die back cover is ek en aan die front cover was my gawe publisher Mani wat so nice was om vir my die my foto op die front cover te sit. Ek het hom gesê ek soek 'n foto van ou met sy kop so vas, sou weet dit lyk of hy diep dink, want terwyl ek nou 'n pad teer is, ek kan so 'n bietjie kreatief, weet jy, so, ja. Ja, my username op YouTube, net so by the way is DKBK2002. Ek het hom probeer verander, maar ek het nog nie lekker reg gekom nie. Ek is 'n bietjie nuut met die YouTube storie om my eie account te skep. Jy weet, ou kyk gereeld video's daar, maar my eie account te skep is 'n bietjie anderste. En ja, ek het daar is 'n link op my profiel, maar ek sien doodseker waar lê die manie man. So wat ek gaan sê is ek sal hom later weer opsit en dan vra my gerus as julle om daar soek of so om op Kobo te gaan soek. Maar wat julle ook kan doen is julle kan Google en dan sê My Kop se Kreatiwiteit, dan sal julle hom kry. Daar is 'n link daar. As daar staan My Kop se Kreatiwiteit by David Nel, julle gaan nie net daar en as julle kry daar op Kobo. So ja. Maar ja, dit is 'n baie humoristiese bundel. Jy weet, ek is 'n mannetjie vir die humor, maar natuurlik 'n mens kan nou nie 'n digbundel skryf sonder die liefde nie. Nee, dit kan nie werk nie. Daar moet iets van die liefde in wees, so daar's 'n paar liefdesgediggies ook in. En dan het ek ook een of twee ernstige gedigte. Miskien bietjie meer as een of twee, maar anyway, daar is 'n paar ernstiges oor helde van die verlede en helde uit die Bybel en so aan. So ja, kom ek gee 'n bietjie vir julle voorsmaakie van een van die gedigte. Dit is een van my favourites, man. Sy naam is 'n Giepie die Hippie. 'n Hippie met die naam van Giepie. Sy mos niks raak om so diepie, soos 'n boom te rook saam met ou Pietie. Boom het mos volgens hom op ons Salomo's se graf opgekom. Nou meer in die goedslaan sy dwaasheid stom en laat sy wyse kant na vore kom. Maar jong, ek wonder nou hoe waar dit is. Vir alles is soos ek van die storie was. Hy gaan klip na 'n venster, maar gelukkig mis en toe raak en Pietie vir 'n feitlis. Ou Pietie het hom skoon distance geslaan. Sterretjies het voor sy boomgerookte oog opgestaan. Maar jou wragtig, toe hy bykom en weer reg opstaan, rook hy en Pietie maar weer nog 'n jolletjie saam. Ja nee, dit is een van my favorites. Weet, ek moet altyd oor boomrokers of syplappe of iets enig ander ou skryf wat droogmaak in die lewe. Weet, ek weet nie hoekom nie. Maar anyway, julle kan hom gerus gaan uitcheck en ek hoop julle die video geniet en ek hoop ek kan binnekort julle lekker vermaak. Ek het nog 'n video daarop wat Mani daarop gesit het. Van search gerus vir hom, sy naam is My Kop se Kreatiwiteit klein en dis nou meer professional as my amateur videoetjie. Maar in elk geval geniet hom. Dankie dat julle gekyk het.